Hy wat by die allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Amen. Broers en susters, die Here groet u vanmôre en hy sê vir u genade en vrede vir julle van God ons Vader, deur die liefde van ons Here Jesus Christus en deur die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Kom ons begin vanmôre deur te staan en 'n vlamlied saam te sing. Lied 34, vlam 34 en ons sing vers 1 en vers 2. Here, U is my lewe. Ek ken die veilige bewaring elke dag. Kom ons staan, vlam 34 vers 1 en vers 2. Ek lees die wet van die Here vanmôre vir ons uit 1 Korintiërs hoofstuk 13. Paulus is aan die woord en dan sê hy die volgende. Hy sê, nou wys ek julle wat nog die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal geword. Al het ek die gawe van profesie en ken ek al die geheimenisse en besit ek al die kennis en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek alles wat ek aan ander het uit, en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baar het my niks. En dan hier is hoe die liefde lyk. Die liefde is geduldig. Die liefde is vriendelik. Die liefde is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, en dit is nie verwaand nie. Die liefde handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie liggeraak nie en hou nie boek van die kwaad nie. Die liefde verbly hom nie oor die onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, dit glo alles, dit hoop alles en dit verdra alles. Die liefde vergaan nooit nie. En nou, geloof, hoop en liefde bly. Al hierdie drie en die grootste hiervan is die liefde. Broers en susters, ek wil nou 'n oomblik gee van stilte. Die wet van die Here het vanmôre in ons ore en in ons hart weer klink. En ek wil vra gebruik vanmôre hierdie oomblik om ook jou liefde en die uitleef van jou liefde te ondersoek. Dalk het die Here vanmôre sy vinger op 'n wond gelê waar jy nie wou hê hy moet nie. Maak jou hart oop vanmôre dat die Here ook deur sy wet met jou praat. 'N Paar oomblikke om ook die gebod van liefde te oordink in jou hart.
God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Amen. Terwyl ons so sit, kom ons sing lied 242 en direk daarna lied 243. Ons skriflesing vanmôre, broers en susters, jy kan die Bybels oopmaak. Kom uit die boek 2 Korintiërs uit en is 2 Korintiërs hoofstuk 4 vanaf vers 7. En in my Bybel is dit op bladsy 236. 2 Korintiërs hoofstuk 4 vanaf vers 7 en is op bladsy 236 in my Bybel. Kom ons vra die Here se seën vanmôre op hierdie woordverkondiging. Ons driemaal heilige God en Hemelvader, hoe wonderlik is dit vanmôre om gelowiges, broers en susters in Christus van twee gemeentes hier by mekaar te kan wees vanmôre. Heilige Gees, U bind ons by mekaar. Here, ons is twee gemeentes wat by mekaar kom vanmôre, maar ons is een gemeenskap. Elke liewe dag in die gemeenskap leef ons saam met mekaar, ons werk saam, ons doen saam besigheid. En Here, hoe wonderlik is dit dat U ons vanmôre en in hierdie week in Pinkstertyd, met die uitstorting van die Gees, as eenheid ook aan saambind. Here, dat ons by mekaar kan kom, en 'n getuienis kan wees, dat ons die een lewende God aanbid. Hoe wonderlik is dit vanmôre om dit te kan beleef, en dit te kan sien, Here. Ja, Here, want U woord bring by mekaar, U Gees bring by mekaar, en dit verdeel nie. En daarom dank ons U, dat ons vanmôre so by mekaar kan wees. Here, maar nog meer vreugde in ons harte wanneer ons U woord oopmaak en saam as gelowiges onder die geklank van die woord kan sit en luister. Breek hierdie woord vir ons oop. Maak asseblief ons harte ontvanklik vanmôre vir die boodskap. Here, help ons vanmôre dat daar neerslag in ons harte sal plaasvind van U woord wat met ons praat. Here, U ken elkeen wat hier sit vanmôre. U ken elkeen se naam. U ken elkeen se omstandighede. U ken elkeen se vreugdes en kommers, hartseer en blydskap. U ken elkeen van ons, sonder dat ons 'n woord hoef te sê. En daarom, Here, praat vanmôre met elkeen van ons. Heilige Gees, dat U stem in ons sal resoneer vanmôre. Dat U woord en U stem in ons harte sal echo en vibreer. Here, nie net om te troos en te bemoedig nie, maar ook om aan te moedig, sodat ons sal gaan leef. Here, seën hierdie Pinksterweek. As ons tema is, as die lewe jou plat slaan, hoe staan jy op? Ons dink aan Madeleine wat vanaand praat, aan Jannie volgende week. Seën hulle, Here. Elkeen wat deur soortgelyke en ander sake gaan op hierdie stadium. Wees genadig, Heer. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons skriflesing vanmôre 2 Korintiërs hoofstuk 4 vanaf vers 7. Nou broers en susters, ek moet vir julle sê hierdie is sekerlik en 'n mens sê dit baie en ek kom agter, ek sê dit baie as iemand my vra, wat is jou gunsteling teksgedeelte in die Bybel? Dan sal ek baie keer sommer sê Johannes 3 vers 16, maar as ek moet gaan dink vanoggend oor wat vir my persoonlike gunsteling gedeelte in die woord van God is, is dit hierdie gedeelte in 2 Korintiërs 4. Keer op keer in my lewe is dit 'n teksgedeelte waarna ek toe persoonlik terugblaai. Want almal van ons in die lewe word partykeer platgeslaan.
Almal van ons in die lewe word partykeer 'n hout toegedien en sukkel om op te staan, want ons almal ken die uitdrukking wat sê dit gaan nie in die lewe oor hoeveel keer jy plat geslaan word nie. Die sukses van die lewe word bepaal oor hoeveel keer jy kan opstaan. En dis great om dit te hoor, broers en susters, en dis motiverend wanneer dit goed gaan. Maar wanneer jy plat geslaan is, is dit partykeer nie die woorde wat jy wil hoor nie. Partykeer wanneer die lewe jou 'n hout toedien wat jy nie verwag nie of onverwags jou sucker punch, het jy 'n dieper bevrediging en 'n dieper woord nodig wat jou raak. My go-to teksgedeelte is 2 Korintiërs 4 vers 7 tot 10. Want hierin kom Paulus en hy breek iets van sy hart oop. In hierdie gedeelte kom Paulus en hy boor met die woord van die Here deur inspirasie van die Gees in die sielswortel van die mens in. En ek lees dit graag vanmôre vir u. 2 Korintiërs 4 vers 7. Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God, nie van ons nie. In alles word ons verdruk, maar ons is nie teneergedruk nie. Ons is oor raad verlee, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in my liggaam. Ons skriflesing vanmôre sover. Nou broers en susters, as inleiding vanmôre het ek 'n videoetjie saamgebring wat ek vir julle wil wys. Nou, is so 'n bietjie langer, agter so 6 minute, wat hierdie videoetjie is 6 minute 15 sekondes as ek reg is, wat ek wil hê u moet na kyk. Nou, u sal onthou verlede jaar met die Pinksterreeks het ek en Richie ook 'n gesamentlike tema gehad en ons het baie America's Got Talent en sulke video's gewys. Nou, ek self persoonlik is geweldig lief daarvoor en ek het gedink wat 'n wonderlike manier om die sirkel te voltooi en vanoggend weer met 'n videoklip te begin. Nou, ek wil begin vanmôre met 'n videoetjie van Britain's Got Talent 2024. Nou, ek moet vir julle sê, ek het hierdie video, en as ek dit sê 100 keer oordryf ek nie, seker 100 keer of meer gekyk, en elke keer, as ek hierdie video kyk, dan raak ek emosioneel. Want ons tema vanmôre is platgeslaan, maar nie uitgeslaan nie. En hierdie videoetjie gaan oor 'n 8-jarige seentjie, sy naam is Ravi, en Ravi is op 6-jarige ouderdom met 'n breingewas gediagnoseer. En dan kom sing hy op BGT hierdie jaar, op Britain's Got Talent 2024. Nou ek wil hê, jy moet vir 'n oomblik terugsit. Nou, ek het vir jy blaadjies uitgedeel en ek hoop almal van hier het gekry. Dis net die woorde van die liedjie wat hulle sing. Dit is 'n Million Dreams van The Greatest Showman, wat Hugh Jackman sing. En hulle sing so 'n bietjie 'n verwerking van hierdie liedjie, en ons gaan ook so 'n bietjie iets van die woorde ook later sê, maar sit terug, volg die lied, as jy die woorde van die lied wil volg, jy het dit op die blaadjies, maar mag hierdie verhaal, mag hierdie video van Ravi en die mense saam met hom, mag dit u vanmôre ook so diep raak, en emosioneel raak, soos dit my raak. There's a few in there. Smiling. Gosh, you've got a lot of people with you. Tell me your names, please. So I'm Ravi, and this is my sister Mar, and this is my mum and dad. Very, very nice to meet you. And how old are you? So I'm 8 years old. Okay. What made you decide to do this? I've watched BGT all my life and always wanted to audition for it. And 2 years ago, I was diagnosed with a brain tumor, and I'm here to show no matter what life throws at you, you can still achieve your dreams. Good for you. And how are you right now? So, my brain tumor is stable, but I'm still living with the day-to-day effects. So you've had a really tough time, haven't you? Yeah. Tell me about all these people behind you. So to support me, I brought a group of my friends and teachers from school, my family,
Yeah. Some medical professionals who have helped me during my diagnosis. Yeah. Some other amazing children from the brain tumor community. Oh, God. Mum and Dad are joining in. And what are you going to be doing for us today? So today we're doing choir performance of A Million Dreams. Oh, my God. Okay. Take your time. Whenever you're ready, we're ready. Susters, gaan Google om en kyk om weer by die huis.
Ek dink jy kan verstaan en beleef hoe hierdie lied my persoonlik raak. Ek dink elkeen wat vanmôre hier sit en hierdie verhaal van Ravi in 6 minute beleef, kan nie anders as om iets te voel beweeg in jou hart nie. Kan voel hoe jou emosies begin opwel en jy wissel tussen gemengde gevoelens van aan die een kant hartseer, aan die ander kant vreugde en dan sien jy wat hierdie kinders, hierdie mense beleef en die vreugde. En dis die verhaal van een mens. Dis die verhaal van een 8-jarige seentjie, broers en susters, wat platgeslaan is in die lewe, maar nie uitgeslaan is nie. En dis waaroor vanmôre se preek gaan. Want dit is die getuienis wat ons as gelowiges het. Dis die getuienis wat ek en jy as kinders van die Here in ons harte dra. En dit is die effek wat ek en jy as kinders van die Here kan hê wanneer die lewe ons platslaan. Want ons is gekraakte kruike. Brose kruike. Maar wanneer ons nie toelaat en die Heilige Gees nie toelaat dat ons uitgeslaan word in die lewe nie. En as ek na hierdie video kyk, broers en susters, is daar 'n koneksie met Ravi, dink ek, in elkeen van ons. Elkeen van ons se klein Ravi in ons binneste kom in beroering. Elkeen van ons wat ouers is, sien jou eie kind en die hartseer wat jy dalk beleef. Dalk beleef ons iets op 'n koneksie van dit wat Ravi self deurgaan. En dan kom die vraag vanmôre. Hoe kry jy dit reg as die lewe jou platslaan? Dat die lewe jou nie uitslaan nie. En ek wil hê ons moet vanmôre daarna kyk. En ek gaan dit doen aan die volgende broers en susters. Ek gaan vanmôre kyk na hierdie verhaal van Ravi. Nou, as u Britain's Got Talent ken en u ken America's Got Talent, dan weet u almal wie Simon Cowell is. Nou Simon Cowell is eintlik maar half die guru. Hy is die ou wat al hierdie talentkompetisies begin het. En Simon Cowell is bekend as 'n harrekwas man, 'n reguit ou wat vir jou sal sê jy het talent of nie en baie keer 'n bietjie kras ook. Maar vanmôre sien ons selfs toe Ravi instap hoe hy hierdie harde man net deur 'n uitdrukking in sy oë, net 'n manier van praat, hoe hy hierdie klipharde hart van iemand so Simon Cowell kan laat smelt. Deur 'n getuienis. Deur platgeslaan te wees, maar nie uitgeslaan te wees nie. En interessant, ek weet nie of jy opgelet nie, maar Simon Cowell het vir Ravi 6 vrae gevra. En ek gaan hierdie 6 vrae behandel vanmôre aan die hand van 2 Korintiërs hoofstuk 4. Want ek dink in hierdie 6 vrae wat Simon Cowell vir Ravi vra, lê die antwoord opgesluit in die vraag: hoe kry jy dit reg om platgeslaan te wees, maar nie uitgeslaan te wees nie? Hoe kry jy dit reg om op te staan wanneer die lewe jou klap dat jy oor die vloer van die lewe skuif? En daarom wil ek hê jy moet hier saam met my kyk, ook uit die woord van God uit, die 6 vrae wat Simon Cowell aan Ravi vra. En jy kan dit neerskryf. Vra vir jouself daai vrae as jy platgeslaan is in die lewe. Vra vir jouself, is dit nie wat ek moet doen om my te laat opstaan nie? Nou die eerste vraag wat Simon Cowell vir Ravi vra is, what is your name? Doet eenvoudige vraag, broers en susters, wat ons baie goed ken. Nou, toe Ravi hulle opstap en al hierdie mense kom in, is Ant en Dekka agter die verhoog en hulle praat oor al die mense wat inkom. En die eerste vraag wat Simon Cowell vir Ravi vra is, Ravi, wat is jou naam? Wie is jy? Nou sien, dis 'n geweldige belangrike vraag om te verstaan hierdie. In jou eie lewe is dit geweldig belangrik om te weet wie is jy? Want jy sien, jou naam dra verskil, is 'n verskeidenheid en 'n groot verskil van betekenisse. As jy afwesig is in 'n vertrek en mense praat oor jou en hulle sê, het jy gehoor wat het Rian gesê? Jou naam word gekoppel aan die persepsie wat mense van jou het. My ouma het altyd gesê, Rian, dit vat 'n leeftyd om 'n goeie naam op te bou. Dit vat 'n oomblik van stupidity om 'n goeie naam af te breek. So aan die een kant is jou naam belangrik, want dit is die karakter waarmee mense jou identifiseer. Dis nie net letters op 'n papier nie. So jou naam moet vir jou belangrik wees. Jou naam in die gemeenskap en die samelewing moet geweldig belangrik wees. Maar jy sien, daar's 'n ander kant aan 'n naam. En dit sê vir jou self wie jy is. Jy moet verstaan presies wie jy is. Nou, ek wil dit illustreer, want
C.S. Lewis, ek weet nie wie van die ken C.S. Lewis nie. C.S. Lewis het die baie bekende Chronicles of Narnia geskryf, as 'n klomp flieks ook daaroor gemaak, topverkopers. Hy skryf dit saam met Lord of the Rings Tolkien in daardie era, maar hy skryf op 'n stadium ook 'n groot Christelike skryver C.S. Lewis. Hy sê die volgende en ek wil hê jy moet dit in die kop bære. Hy sê we are not a body with a soul. We are a soul with a body. Hy sê you don't have a soul. You are a soul. You have a body. Dis belangrik om te weet. Jy is nie 'n liggaam met 'n siel nie. Jy is 'n siel met 'n liggaam. Jy word nie gedefinieer aan jou liggaam nie. Jy is 'n siel met 'n liggaam. Nou waarom is dit belangrik? Dis waarom Simon Cowell vir Ravi vra, Ravi, wie is jy? En ek wil vir jou vanmôre vra, wie is jy? Wat is jou naam? Want hoor hoe antwoord Paulus hierdie vraag. As jy terugblaai na 2 Korintiërs 1 vers 1 toe, heel aan die begin van hierdie brief wat hy aan die gemeente in Korinthe skryf, identifiseer Paulus en sê hy vir hulle, wie is hy? Hy sê, van Paulus, 'n apostel van Christus Jesus. Dit is geweldig belangrik, broers en susters. Hierdie paar woorde, wat Paulus sê, is gelaai met waarheid en diepte. Paulus sê, ek is Paulus. Nou, ek is Rian, en my van is van Seil, maar Paulus identifiseer hom so 'n bietjie anders. Hy sê, my naam is Paulus, soos almal hom ken, maar dan skryf hy sy van eintlik 'n bietjie anders. Hy sê, my van is apostel van Christus Jesus. Want jy sien, waarom is dit belangrik? Die woord apostel wat Paulus hier gebruik, is 'n baie unieke en 'n kragtige woord. Want jy sien, apostel beteken iemand wat geroep is om die evangelie, die goeie nuus van Jesus Christus se opstanding te verkondig. Dis wat apostel beteken. 'N apostel is iemand wat gestuur word om die goeie nuus, die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Dis wat 'n apostel is. En Paulus sê ek is 'n apostel. En jy sien wanneer jy begin verstaan wie jy is, kan jy verstaan hoekom die slaaf van die lewe tot seën is en nie tot straf nie. Want jy sien, as jy nie apostel van Christus is nie, as jy net Rian van Sail is, wat vir Rian van Sail leef, en die lewe klap jou broers en susters, het jy geen getuienis taak nie, het jy geen getuienis roeping in die lewe nie. Paulus weet wie hy is, Paulus weet waarom hy hier is, Paulus weet wat sy doel en sy roeping is, hy sê, ek is Paulus, apostel. En dis ook om jy moet weet wie jy is. Om wanneer die lewe jou plat slaan, te kan opstaan. Want Paulus sê iets verder, hy sê nie net, ek is Paulus 'n apostel nie, hy identifiseer van wie hy 'n apostel is, hy sê, ek is apostel van Christus Jesus. Interessant, hy draai die twee name om, nie Jesus Christus nie, Christus Jesus, die gesalfde. Daar's 'n aanhaling waarvoor ek baie lief is, wat ek baie gebruik. Dit is een van my gunsteling skrywers, een van my gunsteling boeke, en as jy het nog nie gelees het nie, gaan lees dit, Man's Search for Meaning, van Viktor Frankl. Viktor Frankl is in die konsentrasiekamp, en dan skryf hy die volgende, hy sê, he that has a why to live for can bear with almost any hell. In die Duitse konsentrasiekamp, terwyl mense rondom hom sterf, maak Viktor Frankl, wat 'n sielkundige is, 'n observasie, en hy sê, iemand wat 'n rede het om voor te leef, kan met feitelik enige ontbering in sy lewe saamleef. 99% uit 100 is hy reg. Maar hy mis een ding. En Paulus sê dit. He that has a why to live for can bear with almost any hell. Maar broers en susters, Paulus sê, he that has a who to live for can bear with any hell. Hy wat 'n wie het om voor te lewe, hy wat 'n rede het, iemand en iets groter as homself, kan platgeslaan word, maar sal nooit uitgeslaan word. En jy sien, dis wat Paulus sê, ek het 'n wie om voor te leef. Dis my identiteit. Ek is apostel, gestuurde om die evangelie van Christus te verkondig. En daarom vra ek vir jou, wie is jy? Want jy sien, wanneer die lewe jou plat slaan, is dit daardie identiteit van jou wat het aangeval word. Dis daardie identiteit van jou wat onder die loep kom, onder die vergrootglas. Ravi antwoord en hy sê, ek is Ravi. Wie is jy? Jy is Christen, wat beteken Christus sin. Ja,
Ons word ook plat geslaan, broers en susters. Gelowige kinders van die Here, se voete en se mat word ook in hulle lewe on hulle uitgeruk, want Paulus sê, ons is breekbare kruike. Maar Christene word nie uitgeslaan nie. Plat geslaan, maar nie uitgeslaan nie, want ons het 'n skat in ons binneste, die Heilige Gees wat op Pinkster uitgestort is. En dis die krag wat maak dat Christene terugsla en platslaan in die lewe anders hanteer en anders kan hanteer as die wêreld. Want jy het 'n skat van die evangelie en die opstanding van Jesus in jou binneste. Die tweede vraag. Die tweede vraag wat klipharde Simon Kell vir Ravi vra, sy vra vir hom: "Ravi, how old are you?" Maklike antwoord. Ravi sê: "Ek is 8 jaar oud," maar broers en susters, besef jy hoe belangrik hierdie woord is? Hierdie vraag is: hoe oud is jy wanneer dit kom by platgeslaan in die lewe? Want hier praat ons van waar staan ek ook in my verhouding met die Here? Hoe ver het my verhouding met die Here al gevorder? En ek dink dis een van die aspekte wat ons baie keer nalat in ons lewe. Is ons geloofsgroei? Is ons geloofstagnasie? Want jy sien, as jy 'n kind nie kos gee nie, broers en susters, dan begin hulle malnutrition, hulle begin ondervoed raak en hulle begin swak word. Dieselfde met ons geloof. En baie keer die rede waarom mense platgeslaan word en uitgeslaan word, is dat omdat hulle self nie hulle self opbou in geloof deur die woord van die Here nie. Nou ek wil vir jou 'n teksgedeelte lees. En ons dink altyd hierdie goed moet outomaties gebeur. En dit is Romeine 5 vers 3. Dit is egter nie al nie. Ons verheug ons daarin in die swaar kruis wat Paulus skryf aan die gemeente in Rome. Dieselfde Paulus wat hier nou getuig. Hy sê ons verheug ons oor die swaar kry, want swaar kry kweek volharding. Volharding kweek egtheid van geloof en egtheid van geloof kweek hoop. Maar broers en susters, hierdie goed gebeur nie outomaties nie. Dis nie die outomatiese gang van die lewe nie. By baie mense kweek swaar kry nie volharding nie. Volharding kweek nie egtheid van geloof nie en egtheid van geloof kweek nie hoop nie. Want wat sê Hosea? My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan toewyding. My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. So daarom wil ek vir jou vra: hoe oud is jy? En dit het niks te doen met die jaar waarin jy gebore is nie. Ek wil vra, hoe vorder jou geloofsgroei in Christus? Hoe vorder jou geloofsgroei in die kennis van God se woord? Jy weet, ons leef in 'n era gelyktydig vandag in Suid-Afrika en in die res van die wêreld in sosiale media en gedrukte media. En is gelyktydig in ons samelewing een van die grootste seëninge, maar ook een van die grootste strawe vir geloof. Want jy weet, oral, enige plek, enige dag, dalk op die foon, as jy op 'n app of wat ook al, wat jy elke dag 'n dagstukkie kry om te lees, dalk het iemand vir jou 'n dagstukkie boek gegee vir Vadersdag of 'n Moedersdag of 'n Kersfees of 'n verjaardag of jy het vir een gekoop en jy volg hierdie dagstukkie boekie getrou na. Maar weet jy wat's die downside daarvan? Baie keer fokus dit net op die kragtige teksgedeeltes wat ons bemoedig. Om gelowig te groei en God in sy totale soewereiniteit te verstaan, het ons die woord van God nodig. En dis hoekom ek vir jou vra, hoe oud is jy? Nie hoeveel keer is jy gebrei deur die lewe nie, maar hoe oud is jy in jou geloof? Daarom vra Simon Kell vir Ravi: "Ravi, hoe oud is jy?" Vir 8-jarige is hy volwasse. Ver bo sy jare. Ver bo as wat baie van ons wat hier sit vanmôre. Want die lewe het hom gebrei. Hoe die woord van God jou al gebrei? Die derde vraag. Simon vra vir hom: "What made you decide to do this? What made you decide to do this, Ravi?" Nou, Ravi het hierdie prachtige antwoord. Simon vra vir Ravi, en hy kyk om en hy sien daar's iets in Ravi wat besig is om te gebeur. Dan vra hy: "Ravi, hoekom het jy hierdie besluit om te doen? Wat is jou rede? Wat het jou gedryf om hier te wees?" En dan gee Ravi eintlik die klassieke Christelike antwoord. Die klassieke Christelike antwoord wat baie Christene baie keer gee in die lewe. Hy sê: "My hele lewe lank." Nou, Ravi is net 8 jaar oud, so sy lewe is nog nie so lankie, maar vir 8 jaar lank kyk hy al Britain's Got Talent. Sy hele lewe lank sê hy: "Kyk ek Britain's Got Talent en ek begeer om 'n audisie te doen in Britain's Got Talent." En toe hy dit sê, toe wonder ek by myself: "Ravi, hoekom het jy dit nie vroeër gedoen nie?"
Hoekom het jy nie vroeër in jou lewe deel geword van Britain's Got Talent nie? Want jy sien, dis wat ons gelowiges ook doen. Ons sê altyd, "O, ek wens die Here kan my gebruik. O, ek wens die Here wil iemand oor my pad stuur." Ons is dikwels fans, not followers van Jesus. Toeskouers, nie deelnemers in sy koninkryk nie. En op 'n dag slaan die lewe vir Ravi plat en Ravi verstaan sy plek in die lewe dat my plek is om deel te wees van die koninkryk van die span van God wat op die veld verskyn en nie net wat staan en cheer nie en dit bring die krag in Ravi na vore. Selfs met Paulus. Jy sien hoeveel keer word Paulus platgeslaan? Gaan lees bietjie in 2 Korintiërs 11 en 12 en 13 van hoe Paulus vertel hoeveel keer die Jode hom geslaan het. Hoeveel keer hy gegeesel is, met klippe gegooi is, skipbreek gelei het. Want hy was nie 'n toeskouer nie. Want jy sien broers en susters, die Here gebruik nie toeskouers nie. Hy gebruik die op die veld. En dis wat Ravi laat opstaan. Sy genesing kom toe hy op Britain's Got Talent kom. Waar vind ons genesing plaas broers en susters? Wanneer ons geloof tussen mense begin leef. En dis waarom Simon Kell vir hom vra. Ravi, what made you decide to do this? En hoor wat sê Paulus. Paulus sê in 2 Korintiërs 4 wat ons gelees het, hy sê in alles word ons verdruk. Maar ons is nooit te neergedruk nie. Kan jy hoor platgeslaan, maar nooit uitgeslaan nie. Hy sê ons is van raad verlee, maar nooit radeloos nie. Waarom broers en susters? Want Jesus is ons raadgewer. Hy sê ons word vervolg, maar ons is nooit verlaat nie. Ons is nooit alleen nie. Ons is van alle mense verlate, sê Paulus, maar ons is nooit van God verlate nie. Hy sê ons word neergegooi, maar nooit vernietig nie, want Jesus is my rots. So die vraag is, hoekom is jy hier? Wat dryf jou? Wie dryf jou? Die vierde vraag, hy vra vir Ravi, how are you now? Dan sê Ravi vir hom, my breintumor is mooi onder beheer, maar ek leef nog met die dag tot dag gevolge. Nou broers en susters, ek gaan nie lang staan op hierdie punt nie, want jy weet wat die dag tot dag gevolge is van swaar kry in ons lewe. Jy weet, elke keer met 'n begrafnis, kom ons hier in die kerk by mekaar en baie keer is die lijkswaai hier agter en dan los ons die kus daar in die lijkswaai ry weg of ons gaan na die nissies toe en ons sit die as in die nissie of ons gaan begraafplaas toe. Maar weet jy wat is die ontnugterendste moment vir my altyd in 'n begrafnis? Die oomblik wanneer jy by die begraafplaas staan, of jy staan by die lijkswa, of jy staan by die nissie, en vir hierdie familie en vir jouself wat daar staan, wat afskeid neem van daardie persoon, het die lewe 'n verandering ondergaan wat nooit weer dieselfde sal wees nie. En dan hoor jy hoe die karre hier verby ry, een na die ander, totaal onbewus van die hartseer en die pyn wat hier langsaan gebeur. Partykeer ry hier nog mense verby, en dan toet hulle terwyl die begrafnisstoet hier staan. Stupid, ek weet nie hoekom nie. Maar vir daai mense is die lewe nooit dieselfde nie. En weet jy wat is die trauma? Die mense gaan weg, hulle eet koek en tee en broodjies na die tyd by 'n begrafnis en dan staan jy so vinger alleen met die hartseer en die pyn vir jare wat kom. En dis wat Paulus hier wat Simon vra, "How are you now?" Hoeveel keer het jy al vir iemand gevra, "Gaan dit regtig met jou?" Iemand in die oë gekyk en gesê, "Is jy okay?" Dis hoe jy opstaan. Vyftens. Tell me about all the people behind you. Hierdie was die hoogtepunt en ek wens ek kon die preek net hieroor maak. Maar ons tyd vang ons broers en susters. Iemand het eendag gesê, predikant kan oor enige iets praat en preek. Net nie oor 20 minute nie. En daarom is ek al by 2 preke. Maar Die vyfde vraag is, Simon Kell vra vir Ravi, tell me about all these people behind you. En dan sê Ravi, ek het 'n klomp mense saamgebring, ek het van my vriende saamgebring, ek het my familie saamgebring, ek het van my onderwysers saamgebring, en glo my, daar's tieners wat nooit sal dink dat 'n onderwyser 'n rol in hulle lewe kan speel nie. En dan sê, ek het van die mediese personeel wat my gehelp het, het ek saamgebring, en dan het ek van die ander kinders, wat deel is van die breingewas community, het ek saamgebring, want jy kan nie alleen in hierdie lewe staan nie. Broers en susters, wanneer die lewe jou plat slaan, kan jy nie alleen staan nie. Daar's 'n verhaal wat ek moet gaan lees asseblief in Lukas 5. Die verhaal van Jesus wat kom, en hy kom in 'n huis en die fariseërs en die skrifgeleerdes is daar, en die mense kom uit nuuskierigheid na Jesus toe. En dan is daar mense, 'n klompie vriende,
wat 'n pel het. En hulle dra hom op 'n draagbaar. Hierdie pel is verlam. En dan wat hulle doen is, hulle kan nie inkom om by Jesus uit te kom nie, dan klim hulle op die huis se dak, breek die dakteels oop en laat sak hierdie vriend af tot voor Jesus. En dan raak Jesus hom aan en hy genees hom. En die vraag wat daar gevra word is, wie is jou vriende? Waar vat jou vriende jou heen? Want jy sien, wanneer jy plat geslaan word in die lewe, dis dan wanneer jy ware vriende het. Jy sien, wanneer dit met jou goed gaan, en jy kuier en jy drinker pelle, broers en susters, is dit baie nice, hulle is allemaal daar. Wanneer jy partytjie vier, maar wanneer jy lewe jou plat slaan, is die vraag, wie is jou ware vriende? Wie is jou vriende? Is die vriende mense wat jou na Jesus toe sal vat, of is jou vriende mense wat jou klap toe sal vat? Is jou vriende mense wat jou sal aflaat sak, sodat Jesus jou kan aanraak, wat jou sal kerk toe bring, of is jou vriende jou iemand wat jou eerder in die verderf sal inlei, en jou daarin sal versterk? Want jy sien, dis Rabbi se behoud. Hy het mense wat hom ondersteun. Maar vraag jouself ook af, wat die type vriend is jy? Waar vat jy jou vriende in? Vat jy hulle kroeg toe, of vat jy hulle kerk toe? Vat jy hulle in die Here toe, of vat jy hulle weg? Tell me about the people behind you. Laastens, what are you going to do for us today? Ravi, wat gaan jy vandag vir ons doen? En ek wil dit vir jou vraag. Ravi antwoord, ons gaan sing. En dan begin hulle met hierdie lied, A Million Dreams. Ek wou nog die woorde daarvan gelees het en het stuk vir stuk deurgegaan het. Hy begin en hy sê, I close my eyes. Ek bid, so hierdie lied begin. And I can see a world that's waiting up for me. Wanneer ek in gebed toejuig, broers en susters, wanneer my lewe begin sing, wanneer ek my oë toemaak in gebed, sien ek hoe die lewe werklik kan wees. They can say we all sound crazy. They can say we lose our mind. Jy weet, vir 2000 jaar lank al sê mense, Christene is waansinnig, Christene is mal, en dis 'n eretitel, dra dit met trots. I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we design. Dis Ravi se boodskap. Oom Simon, Tannie Alicia, ek wil vir julle sing. We can live in a world that we design. Ons is die argitekte van hierdie wêreld, broers en susters. Jy en ek. Jy en ek, ons optrede, ons woorde, ons dade, bepaal en is die argitekte van die lewe en die wêreld waarin ek en jy leef. Die vrugte wat ons eet, is die vrugte wat ons plant. They can say, it all sounds crazy. John Lennon sing prachtige lied, Imagine. All the people living in peace. A droom. I have a dream. Martin Luther King Jr. Wat jou droom? Wat 'n lied sing jy vir die wêreld? What are you going to do for us today? Ek gaan sing. Ek gaan sing van hierdie droom van Ravi. Ek gaan sing van die droom van ons hemelse Vader. Ek gaan sing van die gebed wat Jesus gebid het in die tuin van Getsemane. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, toe hy sy disippels leer om te bid. Wat gaan jy doen? Platgeslaan, maar nie uitgeslaan. Ek gaan sing. Want in alles word ons verdruk, maar ons is nooit terneergedruk nie. Ons is oor raad verlee, maar ons is nooit radeloos nie. Ons word vervolg, maar ons is nooit verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nooit vernietig nie. Gaan sing, broers en susters. Gaan sing. Amen. Kom ons bid saam. Ons Here God, nie almal van ons wat vanmôre hier is, kan op Britain's Got Talent gaan deelneem en 'n golden buzzer kry nie. Nie almal van ons het 'n sangtalent nie. Maar nog steeds kan ons lewe sing. Want Heilige Gees, ons het U in ons. In ons swaar kry, kan ons getuig van U. In ons seer kry,
kan ons sing van die liefde en die teenwoordigheid. Here, hier lees ons en sien ons vanmôre die video van Ravi, platgeslaan deur die lewe, maar nie uitgeslaan nie. Ons lees die verhaal van Paulus, Here, platgeslaan, maar nie uitgeslaan nie. Want Here, ons het 'n skat in ons binneste. Heilige Gees, U is in ons. Help ons om hierdie Pinkster dit raak te sien. Help ons dat ons sal gaan sing in Jesus se naam. Amen. Mag hierdie Pinksterreeks 'n wonderlike Pinksterreeks wees. Mag die Heilige Gees ons vul, broers en susters, en mag ons sing. Want we live in a world that we design. Kom ons sluit af vanmôre met lied 519 en ons sing daarvan vers 1 tot 4. Wees stil en weet, ek is die Heer. Vers 3. Wees stil en weet, ek is die Heer. Kom bring na my jou kommer en vrees. Ek sal jou toevlug wees. Kom ons staan, lied 519 vers 1 tot 4. Genade van God ons Vader, die liefde van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jou wees en sal met jou bly. Amen.